My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening. Vanoggend weer hier by julle met 'n woord van die Here. Amen. Ek wil graag vir ons uit Efesiërs 2 wil ek 'n gedeelte vir ons lees. Die middelmuur van die skeiding is verwyder. Julle titel: Die skeiding is verwyder. Kom ons kyk wat die Here hier vir ons wil sê. Hy sê hierso in Efesiërs 2 vers 13: Maar nou in Christus Jesus het julle wat ver was naby gekom deur die bloed van Christus. So julle, weet julle wat? Maak nie saak, weet jy wat, Satan probeer nog steeds heeltyd skeiding tussen jou en die Here maak. Nog die hele tyd. Né? Maar die Here kom vandag met 'n boodskap, né? Met 'n vrymakende boodskap. Hy sê julle wat vroeër ver was, het naby gekom deur die bloed van Jesus Christus. Nou sê hy, want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Julle, ek het goeie nuus vir jou. Die middelmuur van skeiding wat tussen jou en God was, is in Jesus Christus, die Seun van God, afgebreek. Hoe wonderlik is dit nie? Deurdat hy in die vlees die vyandskap tot niet gemaak het, naamlik die wet van die gebooie wat in insettinge bestaan, sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep. Yes, dis wonderlik. Hoor gou hierson, né? Hy sê hy het die vyandskap wat deur die wet gekom het, het hy tot niet gemaak. En toe bring hy vir ons 'n vrede. En in dit het hy die twee in homself tot een nuwe mens geskep. Ons is nou een met Jesus Christus. Een met hom deur die Gees en deur die werk wat hy met ons gedoen het. En nou sê hy albei in een liggaam met een God versoen. Deur die kruis, nadat hy daarna die vyandskap doodgemaak het. Julle, die vyandskap is doodgemaak. Wat 'n vyandskap? Die vyandskap wat Satan tussen jou en God probeer bewerk met sonde. Dit is die woord van God sê so, die vyandskap is doodgemaak en jy is vrygemaak. Hoe wonderlik is dit nie? En hy het die evangelie van vrede kom verkondig en aan julle wat ver was en aan die wat naby was. Want deur hom het ons albei die toegang deur een Gees tot die Vader. Ek wil net tot daar lees. Deur hom, julle, het ons toegang tot die Vader, deur Jesus Christus. En hy het in jou kom woon. Hy het die middelmuur van skeiding afgebreek. Julle, hy het daai beskuldigings en die sonde en die dinge en wat teen jou getuig het, hy gekom en hy dit dood kom maak. Jy moet net Jesus Christus as jou verlosser en jou saligmaker aanneem en jy moet hom dien en hom soek en gedurig deur bid, want die vyand sal hierdie middelmuur weer wil oprig. Maar as jy gedurig deur hom soek en jy gedurig deur bid, nee, en sy naam aanroep, sodra die Satan begin stene pak, dan skop die Here dit om en hy gaan nie toelaat dat hy 'n skeiding tussen jou en jou God maak nie. Dis regtig goeie nuus, is dit nie? So kom ons soek die Here met ons hele hart. Ons bely ons sondes. Ons lees die woord. Ons verheerlik sy naam en maak hom groot, want dan word sy krag binne in ons gedemonstreer en sodra die Satan iets wil opbou, dan breek God dit af. Amen. Ek wil graag vir ons bid. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, en ons dankie vandag, Here, dat die middelmuur van skeiding afgebreek is, Here, en ons een met U is, dat die werke van die duiwel verbreek is in Jesus se naam, en dat ons in die liefde en in die vryheid van die Gees kan beweeg. Ons loof U en ons prys U en ons ontvang dit in Jesus Christus se Die naam. koning Amen. van my hart, Amen. Halleluja. van my hart. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.